Welkom terug. Die sanger Caroline Grace se nuutste enkelsnit Deur Julle Oë is 'n roerende huldeblyk aan ouerskap. Sy kuier nou saam met Roseanne om ons meer te vertel. Baie dankie, Elsa. Welkom. Goeiemôre. Good morning, Caroline Grace. Môre, Rosanne, is so lekker om hier te wees. Die laaste keer wat ek jou gesien het, was jy net swanger met jou eersteling. Jy is nou mamma van 3. Ja. Hoe gaan dit daar by julle? Dit gaan rof. Ek het nou net gesê, as hulle 'n mens eers begin outnumber, dan is dit besige tye. Kyk nee, dit is op en af en dit is nog hulle soms 'n rollercoaster, nê? Mens is net in survival mode, maar dis lekker, dis 'n lekker survival mode. Maar dit is die ding eintlik wat jou geïnspireer het om Deur Julle Oë te skryf. Vertel ons hoe dit gebeur het dat jy hierdie pragtige liedjie nou die lig gesien het. Yes nee, hoe dit eintlik om ek kan nou glad nie die krediet hiervoor vat nie en ek moet dit gee vir Stefan van Boerboel. Hy het dit eintlik as 'n gedig begin vir sy dogters. Hy het tweelingdogtertjies, die mooiste twee. Hulle is in die musiekvideo en hy het dit toe nou nadat dit klaar geskryf is en bymekaar gesit is, gedink in sy hart, hy wil dit graag vir my gee en vra of ek dit nie wil sing nie. En so ek voel dis regtig bestem vir my. Dit is glad nie waarvoor ek gevra het nie. Ek wou nie die jaar enigstens liedjies opneem of uitbring nie. Ek wou net ma wees en hier kom hierdie liedjie op my pad en hy kontak my uit die bloute uit en toe ek dit hoor, toe kry ek hoendervleis en ek het net in daai oomblik besluit dit is presies wat ek wil doen en wat ek nodig het op hierdie stadium van die wedstryd. So ja, ek wil eintlik half sê dis nie iets wat ek geskryf het nie, maar dis iets wat my hart geskryf het sonder dat ek dit wou gehad het en dis my regtig so ek gebruik altyd die Engelse woord ordained en ek voel regtig asof dit op die oomblik is wat ek moes doen. Ja, so hierdie ding is amper bedoel vir jou. Ja, ek kan dit regtig eerlik sê. So jy het nou gepraat van Stefan by Boerboel, maar Boerboel Tunes en jy het nou 'n vennootskap. So vertel ons bietjie meer daarvan. Ja, dit is ook eintlik iets wat net gebeur het toe ek Kortbroek gedoen het, ons dit geskryf het en uitgebring. Ek love dat liedjie. Was dit nou nogal iets wat ons gedink het, weet Boerboel Wear, ek het gesê dit gaan oor manne met kuite en dit gaan nou ek glad nie geskryf met hulle in gedagte nie. En toe ons nou sê ons kort manne met kuite, toe sê hulle soos maar Boerboel Wear, ons moet hulle vra of hulle nie wil deel wees van die projek nie. En Stefan het na die liedjie geluister en ek het gedink, ag, wat is die kans? Hulle gaan dink daar is 'n manier wat hulle dalk gaan hulself wil assosieer met dit nie. Maar veragtig is hulle aan boord en dit was net amazing. Hulle het die hele musiekvideo gedoen. Ons het nou daar 'n pad begin stap saam met mekaar. Regtig nogal goed oor die weg gekom en nou net jare later daar is die volgende liedjie wat ons nou saam doen. So dit, soos ek sê, alles het net natuurlik gebeur. Caroline, dit is wat ek so eintlik die Engelse woord admire van jou loopbaan is daar's iets soos Kortbroek en dan iets soos Deur Julle Oë. Dit is so uiteenlopend en jy is so ongelooflik talentvol. Wat dink jy, wat wil jy graag hê moet ouers kry daaruit wanneer hulle hierdie mooi liedjie luister? Ag, ek dink dat ouerskap is so veelsidig en dat jy jouself deur jou kinders se oë moet sien en mens word eintlik geforseer om jouself te sien deur jou kinders se oë. En dat ons almal is in hierdie bootjie saam met mekaar. Ons almal wens net die beste vir ons kinders en ek weet dis harde werk en op die einde van die dag wat ek net gehad het, almal moes, of ek dink dis wat Stefan se idee ook was, is om die wêreld te sien deur 'n kind se oë en eenvoudig te leef en die beste te wil hê vir jou kinders en jou verhoudings aan mekaar en alles wat op die einde by mekaar kom. Jy weet, of net raak en vas te vat. So ek dink is maar net, ja, deur 'n kind se oë die lewe te sien. Ja, dis soos daai sê ding, the days are long but the years are short. As jy oë oopmaak, dan is hulle tieners, dan is hulle op universiteit en getroud en so. En ek dink boonop dit ook om soos 'n legacy agter te laat. Jy weet, eendag kyk jou kinders ook terug en sien dat jy was regtig daar vir hulle. Jy het hulle in jou hart gedra en jy weet, jy wil, dit is wat jy oor hulle eintlik soos al vir gebed, wat jy oor hulle uit 'n seëning vir hulle. Dis vir my Dit is so wat jy van hulle wil ongelooflik hê. spesiaal. Regtig. Jy het gou gepraat oor die musiekvideo en Stefan se tweelingdogter wat daarin is. Hoe was die ervaring om die musiekvideo te skiet? Nee, dit was mal vir my. Ek het so spesiaal gevoel, want dit is nie elke dag wat 'n kunstenaar op so stel kan instap en so jy weet, so opset het nie. En om met Christian te kan werk en al die professionele, dit is soos hy's jy weet, hy het 'n regtig 'n goeie naam in die bedryf en almal wil met Christian werk. So dit was genuine spesiaal vir my en om met 'n klavier te kon sit en regtig my hart en siel daar te kon los. So dit was bitter spesiaal. Jy wou nie hierdie jaar musiek opneem nie. Hier is ons nou. Wat gebeur nou vorentoe, want die liedjie's nou uit. Mense gaan hom hoor. Waar kan ons hom kry? Waar kan ons jou sien? Hy is wel op alle platforms beskikbaar. Ek meen, van Spotify tot Apple, Deezer. Hy is maar oral en op YouTube kan jy nou ons pragtige musiekvideo gaan kyk. So ja, en ek's op Instagram, Facebook, dis oral. Weet, almal weet nou al waar al die platforms is, so daar is hy beskikbaar. Caroline, dit was nou ontsettend lekker om saam met jou te kan gesels. Die liedjie is pragtig, die video nog mooier. Jy is nog mooier elke keer wat ek jou sien. Ek dink jy word mooier met elke nuwe kind. Dankie, hoor. Dan sal ek nou maar 'n vierde een moet kry, nee. Ek is okay. Baie baie dankie. Ons wens jou alle sterkte toe en dankie dat jy so vroeg by ons kom kuier het. Dankie, hoor. Dit was 'n voorreg. Dankie. En jy is ook net so mooi, hoor. Dankie, Rosanne. Oor na jou, Elsa. Pragtig, julle. Onthou, julle kan julle besigheid op Goeiemôre Good Morning adverteer. Stuur net vir ons 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za. Dit is dan al van ons kant af. Ons sien julle môre weer, maar moenie vergeet van die heruitsendings nie en elke program is natuurlik ook elke dag op YouTube beskikbaar.